eerst kyk wie vandag vir juffrou kom kuier. Kom ons kyk, tel so met my hoeveel maatjies is hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maatjies het vir juffrou kom kuier. Oh, ek is so opgewonde. Kom ons kyk, kan julle vir my help om te sê wat hulle name is? Dit is Peppa, George, Oupa, Zoe, Susie en Danny. Nou, hulle besluit, hulle wil bietjie buite kom eet. Hulle sê, oh, dit is so lekker dag, die son skyn, so hulle wil buite op die gras kom eet. En ek sê toe, oh, maar dis lekker en gelukkig het ek vir hulle 'n hele bak vol vrugte. Nou kom ons kyk. Hier is 6 maatjies. Ons het ons nou getel. Nou, hulle wil elkeen 'n appel hê. Nou, hoeveel appels het juffrou nodig as elkeen 1 appel moet kry? Mooi, ons het 6 appels nodig. Kom ons kyk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So daar's 6 maatjies, so dan gaan daar 6 appels wees. En toe ek weer sien, toe het hulle al die appels opgeëet. Ons kyk, sit die appels daar. En toe kom ouma. Danny, kom help asseblief vir my in die kombuis. En daar gaan ouma weer terug. En daar stap Danny al die pad om vir ouma te gaan help. Nou, hoeveel maatjies is nou hier oor? Want as julle mooi kan onthou, ons het 6 maatjies gehad en enetjies nou weg. Nou het ons 5 oor. Kom ons kyk. 1, 2, 3, 4, 5. Goed, en hulle is nog steeds honger. So kom ons kyk. Wat van 'n lekker arbei. Daar's 5 maatjies, so hoeveel arbeie gaan ons nodig hê? Mooi, ons gaan 5 arbeie nodig hê. 1, 2, 3, 4, waar is die laaste? 1 en 5. Asai, en toe juffrou weer sien, toe eet hulle al die arbeie somme ook op. Toe sê, Susie, sy is nou bietjie moeg, so sy gaan na huis toe gaan. En daar gaan Susie huis toe. Nou, hoeveel maatjies het ons nou oor? Kom ons kyk. 4. 1, 2, 3, 4. Want ons het 5 gehad en toe is 1 maatjie huis toe. Nou het ons 4 maatjies oor. Goed, en hierdie 4 maatjies is nog steeds honger. So, kom ons kyk wat het juffrou nog hier in my vrugtebak. 'N druiwetros. Nou, hoeveel druiwetrosse het ons nodig om vir elkeen 1 druiwetros te gee? Mooi, ons het 4 nodig. 1, 2, 3, 4. Daar het elkeen nou 1 druiwetros. Gits, maatjies, hulle eet hom nou verskriklik vinnig, want toe juffrou weer sien, toe is al die druiwetrosse somme ook opgeëet. En toe sê Zoe, maar haar ma het gesê sy kan nie te laat by die huis kom nie, so sy moet ook huis toe gaan. En daar gaan Zoe huis toe. Goed, maats, hoeveel het ons nou oor? Hoeveel maatjies is nou nog hier by juffrou? Nog net 3. Kom ons kyk. 1, 2, 3. En hulle is nog steeds honger. Goed, kom ons kyk, wat het juffrou nog? Een blou bessie. Ek is seker of van hulle wil elkeen 'n tros blou bessie sê. Kom ons kyk, hoeveel blou bessies gaan ons nodig hê? Daar's 3 maatjies, so juffrou dink ons gaan 3 nodig hê. 1, 2, 3. Mooi, julle was reg, ons het 3 nodig gehad. En toe kom ouma weer aan. Oupa, kom help gou vir my ook in die kombuis. Daar moet oupa nou ook gaan help. Ouma lyk my is besig met kos maak of iets. Goed, so dat nou enetjie weggegaan, hoeveel maatjies het ons nou oor? Ons het nou 2 maatjies oor en hulle is nog steeds honger. Kom ons kyk, wat van lekker lemoen. En lemoen is vol vitamine C en het is bitter lekker sappig. Kom ons kyk, daar's 2 maatjies. Hoeveel lemoene gaan ons nodig hê? 1, 2. Elkeen gaan 1 kry. Baie mooi, so ons het 2 nodig. En daar eet hulle dit ook op.
En George sê hy is nou vol, hy wil nou nie meer nie, hy wil nou gaan speel hier by die appelboom. En sy sê, George speel daar by die appels. En George speel daar. En hoeveel maaikies het ons nou oor? Ons het nou net een maaikie oor. Nou as ons net een maaikie oor het en ons het nou piesangs oor, hoeveel piesangs gaan ons nodig hê vir die een maaikie? Mooi, ons gaan net een piesang hê. Dat sê, en toe ons wees en toe eet Peppa dit ook op, lyk my Peppa was by ver die hongerste gewees van amal. Nou goed, dankie dat julle vir my gehelp het om vir al my maaikies kos te gee. Sê bye vir Peppa, bye!